Is net so skuins voor 12, Woensdag 27 Augustus 2025. En ek het eintlik aanvanklik iets anders gesoek, toe vang iets my oog hier so op die skerm. Lewenslank vir Ooragstad moordenaar. Nou, Christopher Magiba, wat skuldig bevind is aan die moord op Henny Klaasen en Anneke Klaasen, wat in Junie 2023 vermoor is, is nou lewenslank tronk toegestuur. Ek dink twee faktore wat baie gedoen het, is die staatsaanklaer wat wakker was op sy voete en natuurlik Johan Klopper, wat ook onder kruisverhoor was en het sy koel gehou en hy het daarso vir ons groot werk gedoen. Dis 'n vonnis. Ek gaan nie my verbly daaroor nie, maar ek gaan rustig wees daaroor om te weet dat ons 'n regstelsel het wat alhoewel hy mank loop, is daar nog mense in die regstelsel wat dinge kan deurtrek. En dan natuurlik, moenie asseblief nie vir Johan Klopper vergeet nie. Daai man doen ongelooflike werk. Ek gaan sy bankbesonderhede ook weer hier so aanheg. Asseblief, help die man. Hy het ook onkoste wat hy moet dra. So asseblief, as jy kan bydra, sal dit regtig waardeer. Geniet julle Woensdag. Dis warm. Die bedreiging is altyd daar vir veldbrande. Maar ek hoop die vonnis van Christopher Magiba loop vinniger as 'n veldbrand. Mooi dag.